Kan jy dit hoor soos die branders breek van Victoria Bay tot in Gouritsmond? Kan jy dit sien soos die son opkom en skyn oor die Outeniqua berge? Beleef jy dit? Die tuinroete, 'n plek waar God regeer. Mense wat 'n verskil maak met geloof, liefde en hoop. 'n Streek wat God ken, mense liefhet en hulle wêreld vernuwe. Habakuk 2 vers 14 sê, die aarde sal gevul word met die kennis van die heerlikheid van die Here soos die waters die seebodem bedek. Welkom by Doxa Deo Tuinroete. Goeiedag vriende, baie welkom by Doxa Deo Tuinroete se aanlyn boodskap. Dis week 2 in ons nuwe preekreeks Wanneer Liefde Werk en ek sien so uit om saam met jou te kuier vandag. Maar kom ons bid eers saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons oor so 'n tema kan praat. U liefde wat in ons lewens werk. En dankie Here vir u Gees wat u liefde 'n werklikheid maak in ons en ook deur ons. En ons bid nou vir mekaar dat u hierdie tyd saam sal seën, dat u u woord sal gebruik, dat u vir ons insig sal gee, verligte oë van die verstand, sodat ons kan groei in hierdie roeping wanneer liefde werk. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. So ons het verlede week begin met hierdie preekreeks, 'n tema wat eintlik vir ons die hele kwartaal gaan besig hou, wanneer liefde werk. Ons kom nou uit die Paasseisoen uit en kom ons herinner mekaar net weer daaraan. Op daai Vrydag wat Jesus aan 'n kruis doodgemaak is, het dit nie gelyk of liefde werk, die liefde wat hy verteenwoordig het nie. Onthou jy reg aan die begin van sy bediening, sy werk vir die koninkryk, het hy gesê, as iemand jou op die een wang slaan, draai die ander wang. As iemand jou vloek, seën. Bid vir jou vyande. Alles wat hy op daai Vrydag gedoen het, né? Hy het al hierdie dinge wat hy gesê het, daai Vrydag gedoen en toe maak hulle hom dood. En verseker het niemand, nie een van sy disippels geglo daai dag God se liefde werk nie. Die liefde wat Christus na hierdie wêreld toe gebring het en gesê het God se koninkryk is besig om te kom, dit het nie gewerk nie. Dis hoekom die mans, die disippels, die vrouens lyk my kon kom en gaan soos hulle wil. Die mans het hulle self gaan toesluit uit vrees. Want dit het nie gelyk of hierdie liefde wat Jesus gebring het werk nie. En toe staan Jesus uit die dood uit op. God se liefde het gewerk. En dit werk tot vandag toe. Hier sit ek en jy 2000 jaar later en ons glo. Ons glo dat Jesus uit die dood uit opgestaan het. Ons glo dat God se liefde die wêreld oorwin het en dat 'n nuwe koninkryk begin het en dat Jesus koning is. Ons glo natuurlik net deur die werk van die Heilige Gees, want ons was nie ooggetuies nie, maar hierdie boodskap glo ons. Hoe sê ons oor en oor 1 Korintiërs 12 vers 3, niemand kan sê dat Jesus die Here is behalwe deur die Heilige Gees. God se liefde werk deur die Heilige Gees tot vandag toe. Maar is nie net 'n liefde wat mense, individue se lewens aanraak en maak dat hulle in Jesus glo nie. Dis meer as dit. Toe Jesus van sy eie dood gepraat het, ons het hiermee oor ons Paastyd gekuier en ons het laasweek ook weer na hierdie vers kyk. Sê Jesus, ek sê vir julle, as 'n koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit een enkele korrel. Maar as dit sterf, dra dit baie vrug. Die beeld wat Jesus gebruik is daai een enkele koringkorreltjie wat in die grond geplant word en sy eie vorm prysgee. Dis hoe hy in sy dood is. 'n Nuwe lewe word eintlik gebore deur Jesus wat sy lewe gee. En daai lewe wat gebore word is die lewe van Jesus self nou in sy mense. Die lewe van Jesus word gedupliseer. Wanneer liefde werk deur die Heilige Gees, is dit nie net dat individue nou glo God het hulle lief en ons sien dit in Jesus wat sy lewe gee nie. Dit is die lewe van Jesus wat nou in hulle kom lewe. Die liefde van Jesus wat nou in hulle kom lewe. Wanneer liefde werk, is nou die Heilige Gees wat in mense werk. En vriende, ons het laasweek gekuier rondom 'n beeld wat Paulus gebruik om die werking van die Heilige Gees te beskryf. 'n Treffende beeld. Hy skryf in Romeine 8 vers 23: ook ons wat die Gees as God se eerste gawe ontvang het. Eerste gawe in die Engels is first fruits, eersteling. Dis 'n landboubeeld en ons het hieroor gesels, maar kom ons herinner mekaar weer hier aan, want dit is so 'n wonderlike stuk bevestiging. Die eerste deel van 'n graanoes wat ryp word, is die first fruits genoem. Dit was 'n teken van wat sou kom, 'n hele oes wat aan die kom is, die toekoms. Nou skryf Paulus in Romeine 8, God gaan sy hele skepping nuut maak, maar as eersteling van daai wonderlike toekoms gee God klaar vir ons sy Gees in ons. Die Heilige Gees is die waarborg dat God alles gaan nuut maak, dat hy klaar begin het en daai krag werk nou in ons. Ons het deel aan nuwe skepping. Maar die beeld gaan verder as net dit, dat die Gees die waarborg is dat God alles nuut maak en ons deel daaraan het. Op Pinksterdag, die dag van die uitstorting van die Heilige Gees, het die priesters die eersteling van die graan wat ryp geword het gevat en twee brode gebak. 'n Wonderlike simbool van God en mens wat saamwerk. God gee die koring, ons bak die brood. En die eersteling, die gawe van die Gees as eersteling wil juis dit kommunikeer. Deur die Heilige Gees is wanneer liefde werk nou iets wat die Heilige Gees saam met ons doen. Deur die Gees word ons nou in staat gestel om saam met God te werk aan die liefde van Christus en die koninkryk van Christus in hierdie wêreld. Soos ons nou al baie vir mekaar gesê het. God se koninkryk se kultuur is die liefde van die koning self. En nou word dit 'n samewerking. Dis wat hierdie beeld vir ons sê. Die Gees as eersteling beteken ons word deur die Heilige Gees in staat gestel om nou saam met God te werk aan hierdie nuwe kultuur van 'n ander koninkryk, die liefde van Christus self. En dis waaroor ons daar vandag verder gaan saam kuier. Wat behels die saamwerk met die Heilige Gees wanneer liefde werk? Hoe lyk dit in die praktyk? Ons gaan eintlik die hele kwartaal daarmee besig wees. Maar vandag gaan ons so begin om 'n duideliker prentjie te kry. Ons gaan saam kuier uit 2 Korintiërs 1 uit. Ag, 2 Korintiërs die brief uit. Ons gaan hoofstuk 1 en hoofstuk 3 kyk na. Maar hoe lyk die prentjie as Paulus skryf oor die saamwerk met die Heilige Gees? En hoe help dit my en jou dan om saam met die Gees te werk wanneer liefde werk? Die eerste ding wat Paulus oor die Heilige Gees skryf in 2 Korintiërs, kry ons in vers 21 en 22. Dit help ons baie. Dit is God wat saam met julle, wat, ekskuus tog, dit is God wat ons saam met julle in Christus 'n vaste fondament gegee het en ons gesalf het, wat ons ook verseël en die Gees as waarborg in ons harte gegee het. Paulus help ons, hy herinner ons altyd aan die groot prentjie as hy skryf oor die Heilige Gees. Wat is die groot prentjie? Christus. Wat beteken Christus? Hy is die gesalfde koning. Maar nou sê Paulus, ons is ook gesalf. Ons word deur die Heilige Gees in staat gestel om deel te neem aan Jesus wat God se koninkryk hier op aarde vestig soos in die hemel. Die missie van God is sy koninkryk, soos in die hemel, so ook op die aarde. En ons is nou God se familie wat gesalf word deur die Heilige Gees, dieselfde Gees wat Christus gesalf het. Ons word nou ook gesalf met die Heilige Gees. Ons word verseël met die Heilige Gees. Dit is die beeld van die konings van daai tyd of belangrike amptenare. As hulle 'n belangrike dokument of brief geskryf het, het hulle dit verseël met 'n seelring wat gewys het hierdie dokument kom van hulle. Ons is God se belangrike dokument, brief aan hierdie wêreld, verseël deur die Heilige Gees, gesalf, verseël en die Gees as waarborg. Dit is die beeld van 'n deposito. As jy iets koop, maar jy sit 'n som geld neer en daai som is die eerste deel van die hele koopsom. Dit waarborg die hele kooptransaksie. Die Heilige Gees is die waarborg. Ons hoor 'n klomp dinge hier, groot prentjie. God salf ons met sy Gees sodat ons kan deelneem aan die koninkryk van God, soos in die hemel so op die aarde. Ons is familie op missie. Dis die storie van Pinksterdag. Ons werk nou saam deur die Heilige Gees, saam met Jesus vir God se koninkryk hier op aarde. En vriende, dit help my en jou geweldig baie as ons die groot prentjie sien wanneer dit kom ook by die werking van die Heilige Gees, want dit skuif die fokus van my af en my ervarings en my belewennisse na die koning en sy koninkryk. Hy het my gekies. Hy het my gesalf. Hy het my verseël. Hy het my die Gees gegee as waarborg. Die klem skuif van my af na hom toe en ek weet vanuit my eie lewe, dit help 'n mens as jy die klem so begin skuif om te funksioneer en saam met die Heilige Gees te werk. Maar as iets wat Paulus hier al sê wat ons vandag op wil inzoom. Hy sê wat, dit is iets wat ons oor en oor in die Nuwe Testament kry. Hy het ons saam met julle in Christus bevestig, gesalf, verseël deur die Heilige Gees. Saam met julle, ons saam met julle in Christus. Vriende, is 'n tema wat ons oor en oor en oor in die Nuwe Testament kry. Wanneer die Gees werk, wanneer liefde werk, maak dit individue tot 'n eenheid. Ons het nou al baie hieroor gesels. 1 Korintiërs 12 byvoorbeeld. Ons is die liggaam van Christus. 1 Korintiërs 3, 2 Korintiërs 6, Efesiërs 2, Romeine 8. Ons is individue wat saam nou gebou word as sy tempel. Mens kry amper die gedagte hiervan ook as hy in hierdie vers sê, hy het ons saam met julle in Christus 'n vaste fondament gegee. Mens kry dieselfde gedagte van hier is 'n gebou wat gebou word, 'n vaste fondament. Ons is nou die tempel van die Here saam. Die Gees vat individue en sit hulle saam vir dit wat God wil doen in hierdie wêreld. Ons kry dieselfde beeld met die brood, né, nee, daai eersteling op Pinksterdag, die eerste gawe, ag, eerste deel van die oes wat ryp geword het, wat hulle dan die koring vat en fyn maal en brood bak. Dis nie meer die individuele koringkorrels nie, dis nou saam brood wat voeding is. Oor en oor in die Nuwe Testament kry ons hierdie insig in die werk van die Heilige Gees in. Wanneer die Heilige Gees werk, bring hy individue en hy voeg hulle saam in 'n eenheid. En vriende, dan is dit baie baie belangrik, hierdie insig. As ek dan nou die vraag vra, as jy die vraag vra, hoe werk ek saam met die Heilige Gees wanneer liefde werk? Hoe werk ek saam met die Gees vir hierdie roeping van God se koninkryk, hierdie missie, familie op missie, hierdie missie van God se koninkryk soos in die hemel, so ook op die aarde? Hoe werk ek saam met die Heilige Gees as ons nou die instrumente is om sy koninkryk se kultuur te vestig oral waar Jesus klaar die Christus is, en dis oral, die gesalfde koning? Hoe werk ek saam? Hierdie insig is verskriklik belangrik. Wanneer ek saam met die Gees werk, werk ek saam met hom vir die opbou van hierdie eenheid wat hy geskep het. Die liggaam wat nou groei, die tempel wat opgebou word op hierdie fondament. Die Gees skep die liggaam. Die Gees skep die tempel en hy werk saam met mense om hierdie liggaam te groei, hierdie tempel op te bou. As ek en jy saam met die Gees wil werk, wanneer liefde werk, dan is dit om saam met hom te werk vir die eenheid van verskillende gelowiges wat saam groei. Vriende, hierdie is so groot en so wonderlik dat as Jesus bid in Johannes 17, dan koppel hy God se heerlikheid aan hierdie eenheid. Hy bid, hy sê, ek het die heerlikheid wat U aan my gegee het, aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. As ek en jy hierdie roeping om saam met die Heilige Gees te werk, wil uitleef, wil sien hoe dit is, dan lê deel van die antwoord. Dit lê in die eenheid van gelowiges wat groei, soos 'n liggaam, soos 'n gebou wat gebou word. In 2 Korintiërs 3 skryf Paulus baie oor dit, oor die heerlikheid van God en die bediening van die Heilige Gees waaraan ons nou deelneem. Hierdie eenheid van God se tempel waaraan ons deelneem in die opbou daarvan. En ek wil saam met jou kyk na hierdie gedeelte. Dis nogal 'n komplekse gedeelte. En ons moet mooi kop hou en ons moet die storie wat Paulus in sy agterkop het ook in ons agterkoppe kry, en om dit daar in die agterkop te kry, moet ons dit eers in die voorkop kry. Ons moet eers dit vir mekaar vertel. Maar hier is hoekom hierdie so belangrik is. Vriende, oor en oor hoor ek hoe mense praat oor die Heilige Gees se werking en hoe daar persepsies geskep word, en dit raak partykeer 'n weird ding. Jog, ek het hierdie week weird goed gehoor oor die internet van mense wat praat oor die werking van die Heilige Gees wat net vreemd is. Baie vreemd. En dan los dit mense op 'n plek van, ag, ons kan seker nie weet nie, dis seker maar net 'n misterie. Natuurlik is dit 'n misterie as ons sê God se Gees woon nou in ons. Dit bly 'n misterie. Dis God wat deur sy Gees in ons woon. Natuurlik is daar 'n element van misterie, maar hierdie misterie wil ons nie op 'n plek van onduidelikheid, onkundigheid bring. O, ons het nie 'n clue hoe dit is nie, ons gee maar net oor nie. Nee, as Paulus 1 Korintiërs 12 skryf, begin hy met hierdie stelling wat die werkinge van die Gees betref of die geestelike dinge. Wil ons nie hê julle moet onkundig wees nie. Hy wil juis sê ons moet verstaan, insig hê oor die werking van die Gees, want ons moet dan nou saam met die Gees werk. So dis nie 'n weird and wonderful besigheid as ons praat oor samewerking met die Heilige Gees nie. Daar's duidelikheid, daar's insig, daar's definitiewe leiding wat ons uit die skrif uitkry sodat ons saam met die Gees kan werk. Kom ons kyk aan na 2 Korintiërs 3. En dis nogal 'n regtig 'n komplekse skrifgedeelte. Dis soos iets wat Paulus skryf, maar dit het 'n klomp lae. Maar as jy die storie in gedagte hou wat hy in gedagte het, dan help dit jou baie. Paulus skryf oor die bediening van Moses. Onthou jy Moses wat teen die berg opgegaan het in God se heerlikheid in? Daar was 'n wolk toe God mos nou die volk verlos het uit Egipte uit, toe lei hulle na die berg toe om die Here te dien soos hy vir Farao gesê het deur Moses. En toe Moses in die heerlikheid ingaan, toe kry hy mos die wet en hy kry die instruksies van God om 'n tabernakel te bou sodat God by sy mense kan woon. En toe hulle klaar die tabernakel gebou het, toe trek God met sy heerlikheid in die tabernakel in. So die wet, Die bediening van Moses, die tabernakel, God se heerlikheid is die storie wat Paulus in sy agterkop het as hy dan nou vir my en jou verduidelik van hierdie bediening van die Heilige Gees waaraan ons nou deelneem. Kom ons lees saam 2 Korintiërs 3 van vers 7 af. As die bediening van die dood wat met letters op klippe gegraveer is, met soveel heerlikheid tot stand gekom het, dat die kinders van Israel nie stip na die aangesig van Moses kon kyk nie, weens die glans op sy gesig wat tog aan die verbygaan was. Hoeveel te meer sal die bediening van die Gees nie in heerlikheid wees nie? Dan maak hy dieselfde punt weer. Want as daar heerlikheid was in die bediening, praat nou van Moses se bediening, wat lei tot veroordeling, soveel oorvloediger in heerlikheid is die bediening wat lei tot regverdiging. En dan maak hy die punt 'n derde keer, sodat ek en jy die punt kan kry. Trouwens, wat verheerlik was, dis Moses en alles wat daar gebeur het, is eintlik in hierdie opsig geen verheerliking nie, weens die alles oortreffende heerlikheid. Want as dit wat vergaan met heerlikheid bekleed was, het die blywende veel groter heerlikheid. Wat is die punt wat Paulus nou 3 keer of miskien selfs 4 keer maak? Moses wat teen die berg opgaan en die wet van God kry, God se teenwoordigheid, sy heerlikheid wat toe in die tabernakel intrek, al die dinge. Dit was regte God. God was regtig daar besig om te werk. Dit was 'n bediening wat hy aan Moses gegee het, die bediening van die wet. Maar al hierdie dinge, God se heerlike teenwoordigheid in die tabernakel, al hierdie dinge het gelei tot veroordeling. Dit het die sonde van die mens uitgelig daar in Israel. Nou sê Paulus, is daar 'n ander bediening. Die bediening van die Gees. Nou kom ons hoor net gou mooi. Paulus sê nie daarmee dat die eerste bediening verkeerd was of sleg was nie. God was daar. Maar daai bediening was soos 'n nodige tydelike ding sodat dit wat vir altyd bly gevestig kon word. Ons het nou baie in die nuus gehad die laaste ruk oor die ek weet nie wat sê mens nou, ruimtetuig, vuurpyl, ek weet nou nie wat om dit te noem nie, wat ons nou gelanseer het en om die maan gegaan het, die verste wat mense nog getravel het. En enige so ruimtetuig begin mos as hy daai lansering het, is daar 'n deel van die ruimtetuig wat help met die aanvanklike lansering. Daai geweldige krag om die vuurpyl in die ruimte in te skiet. Daai deel van die vuurpyl val mos nou weg. Dit beteken nie dit was sleg nie. Dit was baie nodig. Maar dit was 'n eerste fase. Dis die prentjie wat Paulus hier gee. Daar was iets wat God as 'n eerste fase begin het. Maar hierdie het net die sonde van die mens uitgelig. Maar dit het ons gebring by 'n tweede fase, 'n fase wat gaan bly, die bediening van die Heilige Gees. En hierdie bediening lei tot regverdigmaking, regverdiging. Met ander woorde, die boodskap dat mense se sonde nou vergewe kan word. Nie veroordeling nie, vergifnis. Dis mos hoe Paulus in Romeine 8 begin as hy skryf oor die Heilige Gees. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus is nie. Daai boodskap, die boodskap wat lei tot regverdiging. Met ander woorde, God wat vir mense sê omdat hulle in Jesus glo, julle is my familie. Dis 'n statusverklaring van God af. Hy verklaar mense tot sy kinders. Hulle het 'n nuwe status in die lewe. Ons is familie van God. Daai bediening van die genade van God is die bediening van die Heilige Gees. En dit bly vir altyd. En dit is baie groter in heerlikheid as die eerste bediening. Dis die punt wat Paulus hier wil maak. En hoekom is dit so nodig dat ek en jy die punt kry? Vriende, ek wil jou gou vra om saam te dink, hoekom sal Paulus dit nodig ag om vir mense oor en oor en oor te sê die heerlikheid waaraan ons nou deel het, is baie groter as die heerlikheid wat hulle gesien het daar met Moses in die berg en die wolk en God wat met 'n wolk intrek in die tabernakel? Moses se gesig wat blink. Hoekom sal Paulus vir ons wil sê die heerlikheid waaraan ons nou deel het, die bediening van die Gees, is groter? Hoekom is dit nodig dat ons dit moet hoor? Ek dink is verskriklik belangrik. Soveel mense, as dit kom by die werking van die Heilige Gees, het persepsies. Hulle het dinge gehoor oor die Heilige Gees en dit het sekere verwagtinge by hulle geskep. As die Gees van die Here werk, dan is dit en dit en daai gawes en sulke dinge, en baie keer is dit buitengewone dinge wat baie beklemtoon word. En as die dinge nie gebeur nie, o, oh, dan wag ons nog vir die heerlikheid om te begin. En ons hou dienste, want ons wag, en ons sing liedjies, want ons wag, want iets moet nog gebeur. En die punt wat Paulus maak, is as die bediening van die Gees mense lei dat hulle besef hulle sonde word vergewe, mense lei dat God 'n verklaring oor hulle maak, regverdig, my kinders, dan is dit 'n bediening wat vir altyd gaan bly en dan is die heerlikheid van hierdie bediening groter, al lyk dit nie so nie. Kom ons draai die argument andersom. As die pastoor se gesig nou blink elke keer as hy preek, as daar elke keer 'n wolk of soos met Pinkster 'n vuur en rukwind as die gemeente saamkom, dan sou Paulus nie nodig gehad het om hierdie te skryf nie. Die punt wat hy maak, is ek en jy het deel aan groter heerlikheid, al lyk dit nie so nie. Vriende, hierdie is verskriklik belangrik, want mense het vooropgestelde idees van hoe dit sal lyk as die Gees werk en dan wag hulle nog vir iets om te gebeur, in plaas van om te besef om in geloof saam met die Gees te dink, deur te dink. Maar as dit die bediening is wat bly, dan is die heerlikheid van die bediening baie groter as dit wat was. Paulus maak hierdie punt baie. Om saam met die Gees te werk beteken, Romeine 8, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is, bedink geestelike dinge. Ergens moet jy op 'n klip gaan sit en besef, wat is hierdie bediening waaraan jy nou deel het? Dis 'n bediening wat groter is in heerlikheid as Moses se bediening. Moses was nie verkeerd nie. Maar hierdie bediening se heerlikheid is groter, al lyk dit nie so nie. Jy gaan moet sit en in geloof in Jesus en geloof in die Heilige Gees dit deurdink, sodat jy kan saam met die Heilige Gees werk. As jy nog wag vir goed om te gebeur, as jy nog wag vir die heerlikheid om te kom, dan gaan jy nie nou al saam met die Heilige Gees werk wanneer liefde werk nie. Dan gaan jy die heerlikheid waaraan jy deel het mis, want jy wag nog vir iets om te gebeur. Jy gaan in geloof moet gaan sit en dink. Dis hoekom Paulus hierdie skryf oor en oor en oor. Die alles oortreffende heerlikheid. Dis soos die son, as die son opkom, sit ons die ligte af. Die alles oortreffende heerlikheid van die bediening van die Heilige Gees. Wanneer jy besef jy het nou deel aan hierdie alles oortreffende heerlikheid, die bediening van die Heilige Gees, die samewerking van die Heilige Gees, dan kan jy saam met die Gees begin werk. Hou op om te wag vir iets om nog te gebeur. Glo in Jesus, glo in die Heilige Gees en besef dat jy nou deel het aan hierdie alles oortreffende heerlikheid. Hoe lyk hierdie heerlikheid? Paulus gaan aan. Terwyl ons dan so hoop het, tree ons met groot vrymoedigheid op. Nie soos Moses wat 'n sluier oor sy gesig getrek het sodat die kinders van Israel nie die einde van dit wat aan die vergaan was kon aanskou nie. Maar hulle denke is verhard. Want tot vandag toe lê dieselfde sluier oor die Ou Testament wanneer dit gelees word en dit word nie weggeneem nie, want dit word slegs in Christus verwyder. Maar tot vandag toe elke keer wanneer Moses gelees word, lê daar 'n sluier oor hulle harte. Telkens egter, wanneer iemand hom tot die Here wend, word die sluier afgehaal. Paulus sê 'n klomp goed gelyk, maar hou die storie in jou kop. Moses, as hy in die Here se teenwoordigheid, sy heerlikheid ingaan op die berg of in die tabernakel, het hy die sluier afgehaal. As hy by die mense kom, het hy die sluier teruggesit. Hoekom? Was daar fout met die wet, fout met die tempel of tabernakel? Nee. Daar was fout met mense se harte. Hulle denke was verhard. Hulle harte, daar was 'n sluier oor hulle harte. Die Ou Testament, die wet, die tabernakel kon nie mense se harte verander nie. Maar nou sê Paulus, elke keer as iemand tot die Here wend, tot geloof in Jesus kom, met antwoord, word die sluier afgehaal. Wanneer jy in Jesus glo, beteken dit jy deel geraak van hierdie bediening van die Heilige Gees met alles oortreffende heerlikheid, al lyk dit nie so nie. Glo in Jesus, glo in die Heilige Gees. En omdat jy deel het nou aan hierdie bediening, is daar nie 'n sluier nie. Nie tussen jou en die Here nie. Né? Vrymoedigheid teenoor die Here. Die woordjie wat Paulus hier gebruik vir vrymoedigheid is die Griekse woordjie parrhesia, wat beteken to tell it like it is. Johannes 11, toe Jesus hoor Lazarus is siek, toe wag hy mos. 2 dae later sê hy vir sy disippels, kom ons gaan na Lazarus toe, ek moet hom gaan wakker maak. Hulle sê vir hom, hy sal mos wakker word as hy slaap. Jesus sê, Lazarus is dood. Daar gebruik hulle die woordjie parrhesia. Jesus het toe reguit vir hulle gesê. Reguit. Vrymoedigheid. Hoef niks weg te steek nie. Nie teenoor die Here nie, maar hier is die punt wat Paulus maak. Ook nie teenoor mekaar nie. Moses het die sluier afgehaal as hy na die Here toe gaan. Ons selfe toegang. Vrye toegang, vrymoedige toegang. We can tell God, tell it like it is. Maar dis nie die punt wat Paulus hier uitlig, dat ons vrymoedigheid het teenoor die Here nie. Dis dat ons vrymoedigheid nou het teenoor mekaar, en hier is die belofte wat hy dan skryf. Die Here is die Gees, en waar die Gees van die Here is, daar's vryheid. Daar in die tabernakel was veroordeling. Mense was heeltyd van hulle sonde bewus. Nou is ons God se tempel en die Here wat nou in sy tempel woon, is die Gees. Ons is sy tempel. En ons almal, nie meer net Moses nie, nie meer net die hoëpriester nie of net die priesters nie, en ons almal, terwyl ons met ontsluierde gesig die heerlikheid van die Here aanskou soos in 'n spieël, word na dieselfde beeld verander van heerlikheid tot heerlikheid, soos afkomstig van die Here, die Gees. Wat is die punt wat Paulus hier maak? Ons het vrymoedige toegang tot die Vader, definitief. Maar die Gees het nou in die nuwe verbond 'n nuwe tempel geskep. Almal van ons, almal wat in Jesus glo. En die Gees woon met groter heerlikheid nou in hierdie tempel. En nou, hoe werk ons saam met die Gees? Terwyl ons met 'n ontsluierde gesig nie net na die Here toe nader nie, maar ook Die Here se heerlikheid na mekaar toe weerspieël. Terwyl ons met 'n ontsluierde gesig, met ander woorde openhartige verbintenisse, where we can tell it like it is. Terwyl ons sonder veroordeling, ons staan vry, ons staan vergewe, kan ons eerlik in verbintenis met ander gelowiges staan terwyl ons in hierdie spasie lewe. Openhartige verbintenisse met ander gelowiges doen die Gees so 'n groot werk. Hy transformeer ons van heerlikheid tot heerlikheid tot heerlikheid. Ons word al hoe meer die beeld van God in hierdie wêreld terwyl ons in openhartige, eerlike, diep verbintenisse met ander gelowiges lewe. Hier's die punt. Die bediening van die Gees het veroordeling weggevat, regverdiging gebring. Nie net sodat ons vrymoedig teenoor die Vader kan wees nie, maar ook vrymoedig teenoor mekaar. En waar ons in daai tipe verbintenisse met ander gelowiges staan en waar ons saam werk om daai verbintenisse te groei, is ons besig om saam met die Gees te werk wanneer liefde werk, en die heerlikheid van God word al hoe meer sigbaar in hierdie wêreld. Hoor jy hom? Die werk wat ek en jy saam met die Heilige Gees doen, is die werk in my verbintenisse en my verhoudinge met ander gelowiges om openhartigheid, om eerlikheid, waarheid en genade te deel en te ontvang. En in daai diep koneksies word ons verander, groei ons al hoe meer om die heerlikheid van God in hierdie wêreld te wys. Vriende, hoe doen ons dit? Natuurlik doen ons dit deur saam te kom met gelowiges. Saam te kom. En dit gebeur in Doxa, praat ons baie van gatherings en groups. Natuurlik die groot gatherings wat ons saam ontdek en ontvang en herinner word dat ons is God se geroepenes. Ons is sy kultuur, ag, sy koninkryk, deel van sy koninkryk om sy kultuur te vestig. Dis amper asof ons daar die groot prentjie versterk. Maar die groups, Jesus wat sy lewe diep deel. Kan jy dink aan die Parousia? Jesus tell it like it is vir sy disippels en hulle vir hom. Die vrymoedigheid wat hulle teenoor mekaar gehad het. Dis daai lewe wat nou gedupliseer word in 'n gemeente. En ons werk saam met die Heilige Gees deur aan daai verhoudinge en verbintenisse te werk. 'n Omgewing te skep waar mense vry is, waar mense nie veroordeling belewe nie, maar waar hulle regverdig staan en herinner daaraan word. Hier is regverdiging, hier is vrymaking, hier is vrymoedigheid, waar ons saam werk. Dat daar sulke omgewings is sodat gelowiges can tell it like it is. Hoeveel keer het ek nou al gehoor waar mense in groepe dinge deel soos wat dit is en mense se lewens groei. Die heerlikheid van die Here groei. Om saam met die Here te werk, saam met die Heilige Gees, is om saam te werk aan die eenheid, die diep verbintenisse binne sy liggaam. En ons praat baie van heads, hearts, hands. Kleiner groepe waar mense saam leer, want o, oh, dit vat tyd vir persepsies om te verander. Waar mense saam omgee vir mekaar, want dit vat tyd om mekaar te leer ken. En waar mense saam dien, en ons sal volgende week so 'n bietjie gesels oor diensbaarheid en die gawes van die Heilige Gees. Maar dis hoe ek en jy saam met die Heilige Gees werk, is om verhoudinge tussen gelowiges te koester en te groei. Ek luister in die week vir die eerste keer nou na die onderhoud van die ruimtevaders toe hulle nou teruggekom het en die vrou sê iets baie treffend. Sy onderskei tussen 'n span en 'n crew. En sy sê, "A crew is in it all the time, no matter what. A crew gives grace and holds accountable. A crew is inescapable, beautifully, dutifully linked." En sy sê toe kyk hulle nou na die blou planeetjie van ver af en sy sien al die swart om die blou planeet en sy maak toe die stelling: "Earth, you are a crew." En toe sy dit sê, toe besef ek daar's 'n honger, daar's 'n dors in die mensdom na 'n nuwe manier van mens wees. Daar's 'n leemte as dit kom by mens wees soos God dit bedoel het en ons verlang daarna. En waar is die antwoord vir daai honger en dors? In die kerk het God 'n ruimte geskep waar hy mense regverdig verklaar sodat hulle sluiers kan afhaal en mekaar kan ontvang en give grace and hold accountable, genade en waarheid, sodat hulle kan groei. En hoe het Jesus gesê? Aan die liefde wat julle vir mekaar het, sal die wêreld weet. Dis hoe ons saam met die Gees werk. Ons is sy crew in hierdie wêreld vir die missie van God se koninkryk. En ons is gelink deur die Heilige Gees. En ons werk saam met hom deur hierdie verhoudinge te bou, te koester, in eenheid saam te groei. Vriende, as God ons roep om saam met die Gees te werk, is dit nie omdat hy iets van ons wil hê nie. Dis omdat hy vir ons 'n lewe begeer van diep koneksies. Hoe sê daai studie? 85 jaar lank word mense bestudeer om te sien wat maak die mens die gelukkigste. Die diepste vorm van geluk en die diep koneksies met ander mense, hand aan hand. Mense is so gelukkig soos wat hulle diepte en ware koneksies het met ander mense. God wil nie iets van jou hê nie. Hy wil iets vir jou hê en hy wil iets vir die wêreld hê. En daarom het hy ons deur die Gees saamgevoeg in 'n liggaam, in 'n tempel waar die masker kan af. En ek wil jou vra om hierdie week hieroor te gaan dink en te gaan bid. In hoe mate leef jy met die geloof? Hier's 'n nuwe bediening en ek het deel aan dit. Al lyk dit nie so nie. Ek glo in Jesus en ek glo in die Heilige Gees. En ek werk nou saam met hom. En in hoe mate het jy al daai tree gegee om in diep verbintenisse met ander gelowiges jou lewe te leef? Want dis daar wat ons saam met die Gees werk sodat die mensdom kan sien daar is 'n crew en hulle is welkom. 'n Crew vir God se koninkryk, die grootste missie wat op aarde aan die gang is. Kom ons ontvang die seën van die Here. Die genade van die Here Jesus Christus. Die liefde van God. Nou deur die gemeenskap van die Heilige Gees bly in jou en jy in hom. En so seën die Here ons. Amen. Dankie, vriende, was lekker om saam met jou te kuier en ons kuier weer volgende week saam.